Dit is my laaste dag vandag. Dit is eintlik baie hartseer. Ek weet nie, ek dink ek sal almal mis. Want almal is so oulik met my en ja, almal het geduld. Ek het geleer hoe om meer professioneel te wees, om baie professioneel te wees en om met baie mense by te hou. Om nie om stres te hanteer en om kalm te bly. Ek dink ek sal net so skool toe gaan en dan sal ek maar net bid vir 'n volgende movie dat ek net bietjie meer skool kan mis. Ek dink dit gaan 2016 se coolste Afrikaanse movie wees in die wêreld, want met al die voorbereiding kan ek sommer sien dat ons almal moeite doen om dit 'n professionele produk te maak. Vir die voels.